Op Revue Ekstra, maandagaande om 6:00, loer ons agter die skerms in wat gebeur by ons opwindende revuekompetisie vir laer en hoërskole, Revue 2016. Hierdie week gesels ons met die deelnemers van Laerskool Hendrik van die Bijl, Wonderboom en Tuinrand, wat by Carnival City se Big Top Arena opgeneem is. Revue Ekstra word met trots geborg deur Meatwolf. Revue Ekstra, maandagaande om 6:00.